Gister heeft die staatspresident, meneer E.W. de Klerk, bekendgemaakt dat die omstreden 3-2 bataljon van die Weermacht, tezamen met die eenheid vir Woesmans, 3-1 bataljon, en die oud-politie-eenheid Koevoet ontbind gaan word. 3-2 bataljon was allerweer beskou as een van die meest geduchte gevechtseenhede nog in die Weermacht. Die bijdra door Ewen Engelbrecht. Die ontbinding van 3-2 bataljon is die finale stap in een reeks omstreden gebeuren wat begin het met die eenheidse aanwending in die swart woongebiede. Met sy eerste verskyning in die townships het 3-2 bataljon onder skoot gekom van vooral die ANC en die PAC, wat gekla het oor die Weermagse gebruik van genationaliseerde swart Portugese teen swart Suid-Afrikaners. Die laaste spyker in die doodskis van 3-2 bataljon was die gebeure van 8 April van jaar in Pola Park aan die Oosrand, toe lede van 3-2 na bewering by 'n skietery en verkrachtings betrokke was, waarin een persoon dood en minstens 100 beseer is. In sy ondersoek na die voorval het die Goldstone-kommissie aanbeveel dat 3-2 bataljon sy muur aan die swart woongebiede onttrek en nooit weer in 'n binnelandse vredesrol aangewend word nie. Die Pola Park incident het onder meer tot ernstige oor en weer beskuldigings tussen die Weermag en die ANC gelei. God blame us if some of these cowardly elements hide in the masses in Pola Park, opening fire on us, people getting hurt. Now putting the blame on our shoulders. To our disappointment, we have immediately taken a defense. Defense to say that you had the right to shoot those injured people. They are women. It does not happen to your people. Waar 3-2 bataljon by sy nuwe basis op Pomfret in die Noord-Kaap wag om te hoor wat sy ontbinding precies gaan behels, hoop die meeste swart Portugese soldate om hulle werk in die Suid-Afrikaanse Weermag te behou. Die meeste van hulle ken niks anders as 'n militêre milieu nie. En soos met die oud SAP-eenheid Koevoet, is die lede van 3-2 bataljon grootliks van die veiligheidsmagte afhanklik vir hul voortbestaan. You wouldn't like to go back to Angola? Well, I should like to go there just to go and visit my family and come back. You see, as I'm now a South African citizen, so I would like to stay in this country. Then in 1989, ek het in Weermag gegaan. Tot vandaag, maar ik voel alright in Weermacht. I haven't got any planning to go back to Angola, because I haven't got any future. I think I got a few of my family here, my child here, and all of them they're born in South Africa. So I haven't got any plan, as I've said, to go back to Angola. Oor hoe precies 3-2 bataljon ontbind gaan word, is daar nog onduidelijkheid. Maar in amptelike kringe word daar van rationalisering en reorganisasie gepraat. Die Weermag sal waarskynlik in die komende dae en weke besluit wat die ontbinding gaan behels. Maar as die SAW hom wil bepaal by die aanbevelings van regter Goldstone, sal hy waarskynlik probeer om die kohesie van 3-2 bataljon geheel en al tot op individuele vlak af te breek. Jy weet, hulle kom 'n lang pad saam in die Suid-Afrikaanse Weermag. Al die lede van 3-2 bataljon is Suid-Afrikaanse burgers. Hulle is geneutraliseerd. Hulle is professionele soldate, hulle is goed opgelei, hulle is goed gedisciplineerd, normaalweg gesproke. Hulle is goeie vechters. En een mens sal eintlik dom wees om so'n groep goeie soldate uit jou weermag uit te weer. Ek denk ook nie dat hulle is so goed opgelei dat hulle in verskeie rolle aangewend kan word. 3-2 bataljonse ontbinding is die laaste sien van een van die roemrykste eenhede wat die Weermag ooit gehad het en spel die verdwyning van een van die kleurrykste herinneringe van die destydse bosoorlog in Namibië. Niemand minder nie as die voormalige hoof van die Weermag, generaal Jan Geldenhuys, het van 3-2 bataljon gesê, dis die beste gevegseenheid wat daar ooit in die Weermag was. En tot vandag toe hang daar in die offisiersmenasie 'n bronsplaat tot dien effek. 3-2 bataljon het in die vroeë jare 70 tot stand gekom, nadat die legendarische kolonel Jan Breitenbach, die broer van die omstrede dichter Breiten Breitenbach, die Chipenda-faksie van die destijdse FNLA vir die Weermag gaan werf het. Dit was tydens die veelbefaamde Angola-offensief van 1975 en 1976. Daarna sou 3-2 by bykans elke groot operasie in die oorlog betrokke wees, en het later onder hul vijande as Os Teribis bekend geword. Dis Portugees vir die verskriklikes. Nou word die angel uit die Os Teribis getrek.
Die eens gevreesde buffel het sy tyd uitgedien. Maar 3-2 sal nooit vergeet word. Sy merk is in die geheue van 'n hele generasie Suid-Afrikaners gemaak.